Hey Diepe Waters fans, ek het jou weeklikse voorskou vir 4 tot 7 Augustus. Gys gaan na Aarbars die week as hy te hore kom van Swarts en Swarts, terwyl Letty en Henry slegte nuus kry wat alles kan verander. Dis Jacques van TV Praatjies, druk daai inteken knoppie en kom ons spring direk in die week se grootste drama. Maandag, 4 Augustus, seisoen 3, episode 177. Letty en Henry kry nuus van Helen af. Gaan daar ooit 'n gelukkige einde wees met die baba drama? Gys kry sy eie ontstellende nuus wanneer hy te hore kom van Swarts en Swarts. Maar is dit dalk nie Gys se eie skuld dat dinge so ver gegaan het nie? Dink aan sy roekelose besluite. Trou met Bianca, sit haar in die testament en gee haar beheer oor die klub. Alles wat eintlik aan Rousseau, Jacques en Pam behoort. Carla is totaal verward oor haar gevoelens. Dinge het laas keer katastrofies uitgewerk vir haar en Arno. Sal dit hierdie keer anders wees? Sy gooi nou 'n goeie ding weg met Lucas. Is jy span Lucas of span Arno? En wat sou jy doen as jy in Carla se skoene was? Laat weet my in die kommentaar hieronder. Dinsdag, 5 Augustus, seisoen 3, episode 178. Letty en 'n sekere iemand kom verras die Swartse. Dis seker net die baba. Carla deel met Sanet dat sy deurmekaar voel, terwyl Arno alles in sy vermoë doen om haar op te beer. Gaan haar hart uiteindelik die regte keuse maak? Woensdag, 6 Augustus, seisoen 3, episode 179. Arno het 'n groot verrassing vir Carla. Mens kan net wonder waarmee. Gys is baie in sy skik met Bianca se vuil voorstel. As daar een persoon is wat weet hoe om vernietigend vuil te speel, is dit Bianca. Sy het soos 'n orkaan ingebars in die Swarts familie en die goeie verhouding wat hulle gehad het, totaal verwoes. Haar dag gaan kom en binnekort. Hou die naweek dop. Ek gaan 'n spesiale video oplaai wat alles oor Bianca se ondergang gaan onthul. Iets word by Letty en Henry afgelaai. Laat weet my in die kommentaar, wie of wat dink julle is dit? Donderdag, 7 Augustus, seisoen 3, episode 180. Juvan hoor iets wat hom in 'n baie ongemaklike situasie plaas. Ek het nogal 'n sagte plekkie vir Juvan ontwikkel. Dinge wil ook net nie reg vir hom verloop nie. Ek is ontsettend nuuskierig oor wat hy hoor, want dit sal nie lank geheim bly nie, veral nie in Boskruin nie. Dalk iets oor Arno en Carla. Dit lyk my dinge gaan ook nie vir Letty en Henry beter word nie. Hulle ontvang slegte nuus wat alles kan verander. Jacques en Rousseau word totaal verras deur Gys se nuwe, desperate plan van aksie teen hulle. Moenie my spesiale naweek video mis nie. Ek het 'n ontstellende teorie oor Bianca wat die hele Swarts familie se toekoms kan verander. Druk like as jy gereed is vir meer drama en laat weet my in die kommentaar watter karakter jy dink gaan die grootste skok van die week kry.